Baie welkom by die 9de Pinksterdiens op Pinksterdag, die verjaardag van die kerk. Dit is ook die nasionale biddag vir die COVID-19 virus. En ons vra dat allemaal daaroor sal dink en daaroor sal bid, dat die Here regtig vir ons uitkomste sal gee in ons land. Kerke word van 1 Junie af toegelaat om eredienste te begin hou. Jy kan kyk na die amptelike regulasies daaroor in die staatskoerant. Ek het 'n skakel op die webtuiste daarna toe gegee. Dagbestuur sal dit bestudeer, reeds gekyk daarna, maar met die eerste oogopslag lyk dit na 'n regulasie wat baie groot kostes vir ons sal meebring. Die kerk in die voorportaal, die kleedkamers en die klaskamers moet gedisinfekteer word voor en na elke erediens. As ons 5 eredienste op 'n Sondag sal hou om ons mense te akkommodeer, sal dit by R4000 kos om so 'n diens op 'n Sondag te lewe. En dan in die aardvenssaak is daar nog 'n register wat gehou moet word van almal met so 8 goed wat neergeskryf word met elke persoon wat dit bywoon. Ons gaan liewers dan aan op die oomblik met die YouTube eredienste en ons sal tot verder kennisgewing sal ons so voortgaan. Waar ons bly is dat die leraars tot essensiële diens of die dienste van leraars tot die essensiële diens verklaar is, wat beteken ons kan die kerkgebou vir 'n bietjie meer gebruik as tans, en ons sal dit steeds natuurlik met versigtigheid hanteer, maar dit maak dat daar 'n bietjie meer spasie is vir ons om die bediening te hanteer. 7 mense verjaar vandag, dit is besonders, gee die feit die betekenis van die getal 7 in die boek Openbare, baie geluk, Niels Anker, Elani Botha, Asta Lou, Pieter Willem Moelman, Kuilin Mostert, Tala Olivier en die Snyman. Mooi jaar vir julle en ook vir die ander wat hierdie week verjaar. Ek plaas hulle verjaarsdae ook op die web. Groot nuus is dat ons informele erediens gaan hervat. Dit het 'n nuwe naam. Kom ons luister na Karen Becker wat vir ons 'n lusmaker gee vir volgende week. Sometimes on this journey. Hallo julle. Koop jou hart warm vir Jesus. En wil jy jou vinger op die pols hou van dinge wat relevant is en besig is om te gebeur? Wel, ons is op die regte plek, want ons launch Sondag aand ons informele aanddienste. Pas. Kom luister wat sê die Bybel oor onderwerpe soos verhoudings, geestesgesondheid, angs, depressie, seksualiteit, boelie en nog vele meer. Kom luister na gesprekke met kundiges, ontmoet gasprekers. Is nou fancy woord vir dominees van ander gemeentes. Luister na mense se stories en word deel van 'n pulsende somerstrand gemeente. Ek dink en bid nog oor die volgende reeks vir ons familiediens op Sondag. Klaagliedere het my oog gevang omdat ek iets daaruit gaan gebruik vir een van die dienste by Puls. Dit kom natuurlik ook as gevolg van die feit dat ek baie dink en lees oor die inperking rondom die virus. Was baie positiewe gevolge. Al is dit die eerste keer dat gesonde mense ingeperk word en nie siek mense nie. Maar die spoed waarteen mense natuurlik geïnfekteer word is stadiger. Dit is een van die positiewe uitwerkings en families fokus definitief baie meer op mekaar. En die waarde daarvan sal waarskynlik baie lank op ons wees. Daar is egter ook baie negatiewe gevolge. Gesonde mense word ingeperk. Sosiale verkeer word afgeskaf. Onsekerheid neem toe. Eensaamheid by baie mense neem toe. Skuld hoop op. Werkloosheid neem toe. Besighede maak toe. En mense gaan nie vir noodsaaklike mediese ondersoeke nie. En ons kinders word ontneem van noodsaaklike sosiale interaksie. Ek wil nie hiermee kritiek lewe nie, is nog te naby na mense lyf om dit te doen, maar ek wil hoop preek in so 'n situasie. En dan is daar seker nie 'n beter boek om te lees as juist die klaagliedere van Jeremia nie. As hy kla oor die geweldige inperking wat daar gebeur het in hulle eie tyd,
dat mense sy sosiale lewe verdwyn het, geweldige klomp mense by hulle nou in ballingskap weggevoer is, en het as ware net ontruk is aan die land, en hy kla, en hy huil, en hy wonder wat gaan word van hulle, dan leer hy een nieuwe lied aan. Een lied wat Robert Davidson vir ons uiteindelijk een prachtige melodie en prachtige woorde voor geskryf het. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. New every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. So ek oorweeg een reeks oor klaagliedere. Het sal goed wees as jy in elk geval die boek saam met my lees. Een hoofstukke week vir die volgende 5 weke. En vir my vraag wat jy het en ook bydraes sal stuur, dan werk ek het in my prediking in. En daar is een boek op die webtuiste wat jy kan aflaai en wat jou kan help om een bietjie meer insig in die boek te gee en jou kan help om na te dink daaroor. Mense dra nog steeds by vir ons noodfonds. Onthou Theo se lysie. Daar is mense wat dit baie nodig het, die dinge wat hy vir hulle gaan gee en jy kan bydra daarvoor en natuurlik ook die ACVV. Ons help ook baie redelik vir hulle en enige hulp word daar waardeer. En as jy nog nie dit gedoen het, like die YouTube kanaal knoppie, dis die rooi subscribe knoppie aan die onderkant van die skerm. In die woorde van Johannes, aangepas vir Sommerstrand, en natuurlik vir waar jy ook al in die wereld is, van Johannes aan die gemeente in Sommerstrand, genade vir julle en vrede, van hom wat is, en wat was, en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, sy getrouwe getuie, eerstgeborene van die dooies, die heerser oor die konings van die aarde. Kyk, hy kom op die wolke, en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deurboor het, en al die stamme van die aarde sal jammerlik oor hom huil. Amen. Ons wy onsself aan die Here toe, met lied 442, Gees van God wat in my woon. Evangelies vertel vir ons van die Here Jesus dat hy in die nacht waarin hy oorgelewer is brood geneem het en nadat hy God daarvoor gedank het, dit gebreek het en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my nagedagtenis. Net so ook het hy na die maaltijd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond wat deur my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Kom ons aanbid nou die Here, bely ons sonde en dank hom vir sy vergifnis. Maak gereed vir die nagmaalsviering
terwijl die koor vir ons lied 303 sing. Sê nou saam met my, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Lied 303 gaan nou sagtjies in die agtergrond speel terwyl ons die tekens instel en ons het elkeen by die huis gebruik. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkomme verzoening vir al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem dit, drink dit, dink daaraan en glo dat sy kosbare bloed vergiet is tot 'n volkomme verzoening vir al ons sondes. Kom ons bid saam. Here, U het ons kom versterk met die nagmaalsbrood, die nagmaalswyn. Ons kom herinner aan die feit dat U ons sondes vergewe het, dat U ons met U self versoen het, dat U U teenwoordigheid aan ons beloof het, dat net so seker is dat ons hierdie brood eet en hierdie wyn drink, ons seker kan wees dat U by ons is. U het ons ook weer kom herinner met die nagmaal dat U kom en dat U vir ons waarborg dat ons U sal sien soos wat U werklik is en saam met U in die hemelse Jerusalem sal ingaan. Maar dit vuur ons aan om nou waar ons in 'n tyd van geweldige inperking sit en met 'n geweldige impak wat dit op mense se manier van lewe het, werkloosheid wat toeneem, skuld wat oploop, toekomsmoontlikhede wat veral vir ons kinders onseker raak, sosiale interaksie wat ons so groot behoefte aan het, wat net glad nie goed te keer word, toegelaat word. Daarom kom bid ons, Here, saam met die kerk in die hele land, dat U uitkomst sal gee. Dat U wysheid sal gee vir ons regering en al die mense wat hulle help, en die epidemiologe en die mense wat virusse goed ken, en wyse waar pandemies gehanteer moet word goed ken, dat hulle wysheid sal ontvang om die dinge wat gebalanseer moet word, gesondheid, maar ook die lewe van mense,
dat dit regtig gedoen sal word. Here, dat die insig kom, dat uiteindelik is ons van U afhanklik. Soos wat ons van U afhanklik is vir reën, en ons sê dankie vir die reën wat hierdie week geval het, so is ons afhanklik van U vir gesondheid. Die basiese goed in die lewe, Here, kom van U af. Daarom bid ons dat hierdie insig ook wyd sal posgaan, en dat U erken sal word as die enigste God, en as die God wat ons lewe nie net gee nie, maar wat ons lewe bestuur, wat ons lewe beheer, en wat ook betrokke is in elke ding wat in ons gebeur, selfs ook met so iets soos 'n virus. En dat U ons regtig op 'n manier so sal bemoedig met U teenwoordigheid, dat ons ook dit wat ons kan doen om te help in hierdie tyd, dat ons met meer ywer onsself daarin sal werk. Dankie vir mense wat help op die voorlinies, vir onderwysers wat ook hierdie week begin om terug te gaan skool toe, vir mediese personeel wat hulle lewens in gevaar stel om te help, en ook vir mense wat met noodbedigingswerk besig is. Dankie vir Theo, dankie vir Elsie, dankie vir Cecile, dankie vir almal wat betrokke is en wat help, en wat ons bemagtigheid ook ver in hierdie stad by mense uitbring. Seën ons waar ons die woord ook gaan oordink, en praat met ons, ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. En is weer tyd vir oom Jaco. Yay! Hallo maat, hoe gaan dit met julle vanmiddag? Die Here ken jou naam. Die Here ken jou naam. Ja maat, dis al lekker koud, nê? Maar moenie worry nie. Oom Jaco daarom nog steeds sy hemp aan nie onder sy baadjie. En ons hou daarom nog steeds kombo water met al hierdie reëlings en al die dinge wat verander, en een van die dae is dit weer skool, nê. Nou dit laat my bietjie dink, wie kan nog onthou laas jaar toe ons die wêreldbeker gewen het? Hoe het dit gevoel? Dit was aan great, nê. En wie kan onthou die sport daar by die skool, wat van die atletiek daar by die universiteit, van julle is atlete, nê? Hoe voel dit as jy nou so oor die wenstreep kom? Dan voel dit daarom baie lekker, nê? Vir alles jy gewen het, dan voel dit nou eers lekker. En hoe voel dit as jy verloor het? Dan voel dit nou nie so lekker nie, nê? Maar wat sê die Bybel? Wie is ons regtig? Onthou julle die ID boekie en julle ID blaai wat julle moet invul? Nou kom ons kyk wat sê hierdie week se versie vir ons. Romeine 8 vers 37 sê: In al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefhet. Wat beteken dit? In enige omstandighede, in enigiets wat met my gebeur, of ek nou hier in my lewe wen vandag, en of ek vandag ietsie verloor het, of het met my goed gaan, en of het met my bietjie sleg gaan, of sommer baie sleg gaan, dit maak nie vir God saak nie. Vir hom maak dit saak, dat ek sy kind is, en dat hy so baie lief is vir my. En ek bly altyd 'n oorwinnaar in sy oë. Maak nie saak wat ek gedoen het of wat met my gebeur het nie. Partykeer gebeur daar slegte goed, ons weet dit, nê. En partykeer dan is ons bietjie bekommerd en dan stres ons sommer. Maar ons moet onthou, dit verander nie wie ons is nie. Wie is ons julle? Ons is meer as oorwinnaars. Dis nog beter as om eerste te kom. Dink nou net, jy kom heel eerste daar by die atletiek. Die Here sê vandag vir ons, dat ons is meer as oorwinnaars. Dis beter as die eerste plek by die atletiek. Hoekom? Want hy is lief vir ons. Maak nie saak wat nie.
Ok, jylle, so hierdie week sê prinses vir jylle, sy voel soos die oorwinnaar in hierdie gemeente. Sy dink sy is die oulikste troeteldier in die gemeente. En ons competitie is dat jylle vir ons moet foto stuur van jylle troeteldiere en vir ons wys wat hulle die oorwinnaars is in die gemeente van die oulikste troeteldiere. Sê bye bye prinses! Het niemand jou vertel, hy die hare op jou kop getel, selfs die sproete op jou vel. Ons behandel die boek Openbaring, en vanochtend focus ons op God wat hemel op aarde skep vir sy volk, hoofstuk 21 tot 22. Maar 21 is geskryf om jou opgewonde te maak oor wat vir ons as kinders van die Here wag. Johannes beskryf die koms van die nuwe hemel en nuwe aarde, die vestiging van die nuwe Jerusalem uit die hemel, om ons te inspireer dat dit ons einddoel is. Alles sal nuut gemaak word, en die God van heerlikheid sal vir ewig by ons bly. Openbaring 22 rond hierdie prentjie af, met die beskrywing van die water van die lewe wat uit die troon van God vloei, en sluit af met die belofte van 'n spoedige en besliste wederkoms van die Here Jesus, om ons aan te moedig om aan te hou en vast te hou aan die woorde van God. Koms van die nuwe hemel en die nuwe aarde word in 'n enkele vers beskrywe. Dit vervang die ou hemel en die ou aarde, wat sopas met die laaste oordeel tot niet gegaan het. En as die detail wat regtig op uitgebrei word, is die feit dat daar nie 'n see sal wees nie, en dit dui waarskynlik op die feit dat daar geen boosheid meer sal wees nie, want die see was as die woonplek van die boosheid as die beskou. En daarmee sluit Openbaring precies aan by die belofte wat Jesaja al lang gelede gemaak het, dat daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde sal wees, soos wat hy in Jesaja 65 vir ons skryf. In hierdie nuwe Jerusalem daal uit die hemel uit neer, een manuskrip praat ook van uit God se hemel, as 'n gereedgemaakte bruid, metafore wat met mekaar afgewissel word, vir die lam van God. In 'n idilliese prentjie van hemel op aarde word daarmee vir ons geskets. En let op, soos ek gepraat het oor die kontraste wat daar is, hierdie versierde vrou, hierdie bruid, staan 'n skerp kontras met die bose Babylon, wat deur God vernietig is. In 'n sekere sin, word hemel en aarde, in die nuwe Jerusalem, een, en die godsvolk word ook beskrywe as Godse woonplek, wat beteken dat die plek is ook die mense. Gelowiges is ook die stad van die Here God. Deur die droom van Jesaja 2, dat Jerusalem 'n ontmoetingsplek sal wees, waar die volk godsvolk bly, maar dat al die nasies daarin stroom, dit word as ware hier bewaarheid met die nuwe hemel, die nuwe aarde, die heilige hemelse Jerusalem wat afdaal, en natuurlik die godsvolk wat daarin woon. En dit verklaar ek hoekom die nasie steeds deel is op 'n manier van die beskrywing van hierdie nuwe Jerusalem, soos wat in hoofstuk 22 baie spesifiek uitgespel word, en die vervulling van die Ou Testament ideaal dat die godsvolk een sal wees en dat die nasies deel sal raak daarvan, en dieselfde geld van die Nuwe Testament word daarmee bewaarheid. Precies hoe dit moet werk, is moeilik om te verklaar, maar dit is wat die tekst sê. En dit sluit ook nie net die volke in nie, let op die meervoud, wat God se woonplek nou word nie, maar hulle ervaar omvattende herstel, wat God aankondig. Elke traan word afgedroog, die dood word vernietig, daar sal nie meer gerou word, daar sal nie meer gehuil word nie, daar sal geen pyn meer wees nie. Die eerste dinge sê God het verby gegaan, die nuwe het gekom. Want God maak alles nuut. En elkeen wat hierna versadig, wat hierna smag, sê God sal versadig word. Want hy is die Alfa en die Omega. Hy is die begin en die einde. En alle gelowiges sal drink uit die fontein van lewegewende water om vir ewig te lewe. En die lewensdrank sal vernuut wees. Eden en die ideaal wat God vir die mense gehad het,
intieme lewensgemeenskap met hom in daai gebied tussen hemel en aarde word nie meer herstel. Maar let ook op die kontras, so nie verbygaan. Die een wat oorwin, wat getrou bly, wat gehoorsaam bly tot die einde toe, die sal alles erf. Sal die woorde uit God se mond hoor, jy is myne. Die res van die mensdom se deel is die tweede dood, die vuurpoel, waar die bose driemanskap saam met die dood en die doodryk reeds is. En 8 karaktereigenskappe van die mense word vir ons uitgespeel. Dis mense wat lafaards is, wat bang geword het, wat teruggeduins het. Dis onbetroubaar is. Dis mense wat ontrou geword het. Mense kan ook praat van ongelowig is. Dis losbandig is. Mense wat seksuele perverte is. Dis moordenaars. Dit is onsedelik is. Mense wat die huwelik nie eer nie en wat seksuele gemeenskap buiten die huwelik toelaat. Dis tovenaars, die woordjie farmakois wat nou die derde keer al gebruik word in Openbaring, is mense wat toverspreke en dwelms gebruik het. Wat as ware een benevelde wereld, een mysterieuse wereld beskryf wat hulle met goed ophou wat nie met God te maak het. En afgodsdienaars. En dan word hy ook genoem al die leunaars, want die vader van die leun is al reeds in die vuurpoel, die Satan, wat die vader van die leun is, en al die leunaars, mense wat nie met die waarheid omgegaan het, word ook in die vuurpoel gegooi. En hulle lot is vir ewig verweef met die tweede dood, die vuurpoel. Dis die plek waar God nie is, alleen maar die boosheid en al sy afgryslike glorie. Een van die 7 engele, met die 7 goue bakke, wys dan vir Johannes die bruid, die vrou van die lam. En 'n heerlike beskrywing word van die skoonheid van hierdie nuwe bruid, hierdie nuwe Jerusalem, die godsvolk, want die metafore word wissel mekaar so as ware so af, word beskryf. Wat in wese ook 'n beskrywing van God se eie heerlikheid is. Haar glans is die van kristalhelder jaspers, soos wat van God gepraat word in Openbaring 4. En sy is veilig omdat daar 'n hoë muur om haar gebou is met 12 engele wat die volk by die 12 poorte oppas. Die stad is gegrondves op 12 fondamente, 12 apostels van die lam. En die getal 12 maal 2 staan vir die volle getal van die godsvolk, beide die ou bedeling en natuurlik ook die nuwe bedeling. En weer eens word 'n meetstok uitgehaal om die stad te meet, soos wat in Openbaring 11 Johannes het ook gedoen het, om te simboliseer dat almal wat hier is, behoort aan God. En die stad is 'n enorme kubus, waarvan die hoogte, breedte en lengte gelyk is. Die Grieks sê, dis 12,000 stadion. Nou, sonder my detail in te gaan, dit beteken is 'n kubus van 2220 vierkante, of dan nou een driedimensioneel kubus van so groot. So groot soos hier in Suid-Afrika, give or take. Die precieze mate is natuurlijk die belangrike, dit gaan nie daar oor dat het groot is. Selfs die mure rondom is 65 meter hoog. En dan, die bouwmateriaal is besonder. Daar word baie goud gebruik, daar word 12 type edelstene gebruik, daar word perels gebruik, wat so groot is, dat hulle poorte kan vorm, en uit die poorte gemaak kan word vir hierdie stad. En alles dien, maar net om die centrale heerlijkheid van God hier, wat hy openbaar in die nuwe stad wat hy gebou het, om dit vir mense te wys. Want God woon daarin, in hierdie stad. Hy woon in en tussen sy mense. En die son en maan is oorbodig, want God is daar binnen. Sy lig, sy heerlikheid, omstraal alles. En daarom is daar nie nodig dat daar nog 'n son en 'n maan ook is om lig te gee nie. En die heerlikheid van die stad echo God se heerlikheid. Die belangrikste boustof van die mure is jaspers. En dit word dus baie spesifieke edelgesteente wat met God self verbind word. Dit is baie interessant, as mens kyk na die fondamente, wat 12 edelgesteente wat daar gebruik word, dan is dit, vir die van julle wat een bietjie weet iets van edelgesteente af, dis anisotropiese edelgesteente. Dis edelgesteente, wat is spesifieke kleure, geel, groen, wat ook al, maar as jy suiwer lig daarop laat skyn, dan neem het al die kleure van die reënboog aan. Hulle is nie isotropiese edelgesteente, soos diamante of rubyne nie, wat natuurlik 'n kleur het, of 'n diamant skitter, eintlik net 'n helder kristal.
Maar as jy 'n suiwer lig daarop skyn, dan raak dit swart of grys. En is baie interessant dat selfs al het Johannes de niks hiervan geweet nie, is dit die manier waarop hierdie edelgesteentes beskryf word. En ons wat vandag weet, dat daar sulke goed soos anisotropiese edelgesteentes en isotropiese edelgesteentes is, weet dat dit eintlik perfek inpas in daai prentjie, want as 'n suiwer lig, God as suiwer lig gesien, as suiwer lig daarop skyn, dan neem dit die kleure van die reënboog aan. Dit raak nie swart of grys nie. En ek het 'n bietjie meer daar geskrywe wat jy in die boek kan lees, ook vir al die kleure, is groen, is blou, dis rooi, dis goud, dit is pers, dis violet, geweldige rykdom van kleur. En die heerlikheid van God word daarna in nog 'n hoofstuk beskryf, of nog 'n perikoop beskryf, dis net 'n ontzagwekkende kaleidoskoop van kleure. Die jaspis is daar, groen kleur, daar is die karmiool wat rooi is, rondom sy troon is daar 'n reënboog of 'n heiling, wat soos groen smarag skyn, en natuurlik is daar 'n verband nog met die Ou Testament reënboog, waarop ek nou nie wil ingaan nie, en dan, Esegiël op 'n punt praat ook, dat die fondament, die plaveisel waarop God is, is blou soos smarag. Het die vir julle wat fotograaf is, of wat werk met JPEGs, of met grafika, sal onmiddellik herken, dat rooi, blauw en groen, is die RGB van kleure, wat met licht te maak, bietjie anders as die palet, wat kunstenaars gebruik, en dit is, hoe hierdie kleure hier beskryf word, daar is die rooi, daar is die geel, die groen, en daar is die blauw, RGB, wat ons op rekenaarskerms, in rekenaartaal baie goed ken, en dan, word die nuwe Jerusalem verder beskryf as 'n paradys, wat die droom van wat Genesis 2 op die tafel gesit het, dat God in daai area tussen hemel en aarde sal woon by sy mense, dat daai droom herstel word. Maar dis wat moontlik is hier, God kom woon by sy mense, sodat daai intieme lewensgemeenskap met hulle herstel kan word. En is baie interessant, as 'n mens die ligmetafoor van die eerste dele vat, van die kleure wat eintlik oorweldigend is, dat hier oorbeweeg word na water, wat lewegewend is, en wat aansluit by Esegiël 47, wat baie pragtige beelde daar gegee het, van die water wat lewegewend, wat onder die troon van God uit loop, en wat groei aanwakker, en wat bome, wat vrugte, elke maand van die jaar lewe, wat tot gevolg het. En as baie vis, Esegiël natuurlijk varswater vis, en dis die selfde prentjie wat die mens hier in Openbaring sien. En die wonder is, dat op die naam, op die koppe van die mense wat daar is, sal die naam van God geskryf word, want hulle sal weet, maar ons is Godse. Ons het aangekom in hierdie plek, waar hy vir ewig saam met ons sal woon. Ons is syne. En dan sluit Johannes sy boek af, met die versekering, dat die Here Jesus Christus spoedig, sal kom. Al wat 3 keer uit Jesus' mond het vir ons gegee, vers 7, 12 en 20, wat sê, kyk, ek kom gauw. En dan word baie spesifiek gesê, hierdie woorde is echt, dis betroubaar. Waar het sê, as ons aan hierdie woorde kan vasthou, sê openbare geseend is die wat vasthou aan die woorde van die profesie van hierdie boekrol. Die oomblik is so groot vir Johannes, dat hy neerval in aanbidding voor die engel. Die engel sê, nee, jy kan nie vir my aanbid nie, jy kan net vir God aanbid. Gaan hy aan om te praat oor die feit van interessante werklikheid wat hy beskryf vers 11, wat sê dat sondaars hou aan met sonde. Die wat gehoorsam is, moet groei in gehoorsam. Maar dit kan ook 'n waarskuwing wees, dat goddeloos is, moet let op die pad waarop hulle is, maar het lei na die verderfte, en omgekeerd dat gelowiges aangemoedig word om te volhard op die pad, wat na die volle gemeenskap met God lei. En dan word al van beloning gepraat, wat nie die hebie verdienstelike karakter, maar die sekerheid van die redding van diegene wat in die verhouding met Jesus lewe, en dit sal die loon van die ewige lewe sal het insluit. En dit word gecontrasteer met die wat nie deel daaraan sal hê nie, en Johannes noem hier honde, seksuele perverte, daar is een oud testament agtergrond daarvoor, in Deuteronomium 23, en tovenaars, wat hy al reeds oor gepraat het, onsedelik is, waar hy reeds gepraat het, moordenaars,
gods afgodsaanbidders en leenaars soortgelyke lys as wat in hoofstuk 21 gegee is. En dan kom die gees op die tafel en saam met die bruid, as ware vanuit die toekoms, echo die gees en die bruid hierdie belofte van die Here Jesus dat sy koms naby is, dat hy kom. Ja, ek kom gou. En dit is waarmee die boek afsluit. Dis waarmee die reeks afsluit om jou van hierdie een belangrike punt en hierdie feit van God te oortuig. Jesus is op pad. Hy kom met die nuwe Jerusalem, die nuwe hemel, die nuwe aarde, sodat jy as deel van die bruid van Christus met hom verenig en met God verenig kan lewe vir ewig. En dit moet jou bemoedig om aan te hou om goed te doen, om aan te hou om die Here te volg, om aan te hou sterk te staan teen die suigkrag van Babylon wat nog nie vernietig is nie. Sodat jy wanneer Jesus kom, hom in die oë kan kyk en hierdie wonderlike woorde kan hoor: kom in my heerlikheid in. Amen. Kom ons bid saam. Here, U is goed vir ons. Here, U het deur die Gees hierdie boek vir ons gegee om ons opgewonde te maak. Om ons te oortuig dat die pyn wat ons hier ervaar, of die opofferings wat ons maak in ons gehoorsaamheid aan U, nie eers naaste by vergelyk met die heerlikheid wat ons deel is in die nuwe hemel en nuwe aarde wat kom. En ons bid dat U volharding vir ons sal gee, soos wat daar in Hoofstuk 1 vir ons geskrywe staan. Sodat ons uiteindelik U kan sien soos wat U werklik is en in 'n oop verhouding wat vir ewig sal duur met U kan leef. Amen. Jy kan nou jou bydrae gee met SnapScan. Ek sal aan die einde dit ook net weer gee. Dit gaan vandag natuurlik net vir ons vir die gemeente self. In die week het ons natuurlik die SnapScan vir die Bybelverspreiding gehad en ons sal later die bedrag wat daarmee ingesamel is, sal ons bekend maak. Where you go, I'll go. Where you stay, I'll stay. Goeiedag aan almal hier vanuit Frankryk. Ons is nou in die begin van ons derde post lockdown weke met 'n bietjie meer vryheid. Ons het ook hierdie naweek gehoor dat ons eredienste kan hervat. Maar natuurlik daar is baie regulasies rondom die eredienste. Byvoorbeeld ons moet berekenings doen ten opsigte van die oppervlakte van die kerk en ons kan een persoon in elke 4 vierkante meter plaas. So ons moet nou berekening doen hoeveel mense ons kan in die kerkgebou met eredienste. Daar is natuurlik die dra van maskers, ons moet ons hande was as ons by die kerk kom, as ons uit die kerk uit gaan, die deur waar die mense inkom mag nie dieselfde deur wees waar hulle uitgaan nie en die distansie van 1 meter tussen mense moet gehandhaaf word, 'n paar van die reëlings. Die afgelope tyd sedert maart maand die kontak, het ons kontak probeer hou soos wat julle ook maar doen met telefoon met mense, ook veral die ouer mense het by ons gereeld en die positiewe daarvan is dat almal speel die spel, al die gemeentelede, hulle bel die een die ander, so dit was iets positiefs dat hierdie gebellery tussen die gemeentelede het, is goed gevolg. Ek stuur ook een keer 'n week in die begin van die week, die maandagoggende kort WhatsApp boodskapie wat 3-4 minute lang duur. Woensdag het ek 'n klein oordenking wat bietjie langer is wat ek opneem en aanstuur met WhatsApp en ook met e-posse. Daar is ook 'n Bybelstudie wat ek voorberei wat so 20 minute lang duur. Ons is besig om kom aan die einde van ons studie van die Handelinge, die boek van Handelinge. Soos dit met julle ook is, is die finansiële sy natuurlik baie moeilik. Die afgelope 2 maande het ons sekere maklik 35% minder inkomste gehad
maar as wat ons nodig het vir ons begroting, so dit is nogal gebedsversoeke met die somervakansie wat in juli maand begin, wat gewoonlik ook nie baie goeie maande is, die juli augustus nie, maar ons geloof dat die Here ook vir ons sal sorg in hierdie tyd. Julle kan ook bid vir ons gesinne, ons oudste dogter, wat vir 5, amper 6 maande in die hospitaal was, het daar uitgekom, maar sy het nog elke dag wat sy die hospitaal toe gaan, die aande kan sy nou hier so bly met het. Gaan een bietjie beter, maar hou aan om ook vir ons te bid. Baie dankie vir julle ondersteuning, en ons bid ook vir julle en ook die situasies in Suid-Afrika, ons hoor, het is nie altyd so makkelijk nie. God se seën. Where you go, I'll go. Where you stay, I'll stay. Ons sluit met baie pragtige lied, baie gepas om hierdie reeks af te sluit, Vonk 183, net soos die hemelkoor, en let toch op die woorde, ek sit dit op die skerm, dit sing openbaringstaal, begin by die geboorte van Jesus, en eindig by die bruiloftsmaaltyd van die lam, en baie dankie Albert, vir hierdie wonderlike ding wat jy vir ons gegee, 4 series wat op jou gekry het, wat ons liedere vir hierdie tyd verskaf het. Sing lekker saam.
ontvang nou die Seun van die Here en gaan na sy vrede. Die Gees en die bruid sê, kom. En die wat hoor, moet sê, kom. En die wat dors het, moet kom. Die wat wil, laat hy die water van die lewe neem, verniet. Die genade van die Here Jesus is met julle almal. En die gemeente sê, kom.